Ja, aan my linkerkant sit oom Dawie Koen. Oom Dawie, jy is 23 jaar al op pensioen, né? Ja. Wil oom Dawie nie 'n bietjie vir almal vertel, net so kortliks waar oom vandaan kom, wie oom is en asseblief. Man, ek het in Johannesburg groot geword. En ek het in 1935, ek sal nooit vergeet, die 27 Desember 35 het ek op die spoorweg begin as 'n arbeider. My salaris was £2.5, dit is omtrent R5 'n maand. Baie geld daai Dat was tyd. baie geld. Ek was sommer 'n ryk man. Ja, goed. Toe het ek nou by die as 'n arbeider by die passes gewerk. En van die passes af het ek gewerk vir ons ja, skoonmaker. En van die skoonmaker af het ek in 1937 begin stook. En ek het gestook tot in 1946. Ek het daar, ek dink die 7de Desember 1946 het ek 'n drywer geword. En ek het in 1959 het ek 'n spesiale drywer geword. En ek was net voor ek 'n spesiale drywer geword het, was ek op die stoom en daarvan het ek op die elektriese afdeling gegaan. Maar dit was nooit dieselfde geweest toe Nee. om na elektries toe gaan nie. Nee. Op die stoom was al die pret van die wêreld. Dit was 'n lewendige loop. Lewendig, maar daar op die elektriese tyd, dit was dood. Nee, ek is nie gewoond aan dit gewees nie. En Dawie, my 23 jaar van pensioen het jy geniet sover. O ja, definitief. Ons Nee, kom nou weer terug na jou om daar. Oom Sakkie, hoe gaan dit met oom? Kan ek maar sê, nee, baie goed, baie goed. Jy weet, as ek vandag terugdink, en ek dink so 11 jaar, 12, nee, 13 jaar terug, toe ek hartomleiding gehad het, toe baie mense seker nie gedink ek sal vanaand hier sit nie. Maar met die Almagtige is niks onmoontlik nie. Maar ek wil vir julle vanaand die versekering gee, dat ek elke oomblik van my lewe op die ou spoorweg geniet het. Jy weet, ek het een keer iets goed gelees wat C.J. Langenhoven gesê het. C.J. Langenhoven het gesê dat toe iemand van hom vra of hy die pad sal oorloop, as hy sy lewe kan oorkry of hy dieselfde pad sal oorloop, toe sê hy nee. Toe hulle hom vra nou hoekom nie, toe gesê het omdat ek bang was ek sal die mooi dinge op hierdie pad misloop. Nou ek dink ons kan sê met vrymoedigheid ja. Want of dit nou swaar kry was, of daardie pad nou bestaan het uit ophellings, of dit nou gelyktes gewees het, en of dit nou afhellings gewees het, ons het elke dag terdee geniet. Dit is so. Of was dit harde werk? Al as dit waar harde werk, maar ek wil by sê, dit was nie werk vir 'n lafaard nie hoor. Nee, dis pragtig. Nee. En die hoed oom Sakkie, ek voel nou so Ja, ek gaan jou nou die storie vertel. Kyk, dit is so, wie van julle het vir Wyle Bob Harris geken? Ja. Jonge kind. 'n Smart kerel gewees, né? Ongetwyfeld, jy weet, beste Indian man wat ek ooit in my lewe voor. Ek sal nie sê gestook het nie, weet, maar hy het geweet hoe om dissipline toe te pas. En toe gebeur dit so dat oom Bob se stoker Jeff van der Heever nou skool toe gaan. Nou hulle het my eintlik gevang, Bob en Jeff. Toe ek nou 'n cleaner was in Zeerust, toe raak Jeff van der Heever weg daar in Zeerust. En hulle vat my. En jy weet, daardie dinge het jy weg, daai tyd het jy weggekom met moord. En op die ouend, toe ons nou daar weg is, toe kom ou Jeff nou op die laaste oomblik daar aan en hy spring in die van. En dit is nou een van daai dae dat ons nou die pad nou kry en ek is maar 'n cleaner en ek sukkel. Maar ek het so seker so 'n bietjie indruk op hom Bob gemaak. En op Koster toe kom vat hy oor, hier staan toe 'n trein, toe Jeff nou voor hom toe en hy kom vat hy oor en ek is terug Zeerust toe. Verniet gestook. Daar was nie 'n sent nie, want die lot word nou geswaar. Maar toe Jeff na skool toe gaan, toe hoor ek hier maak iemand my wakker in die ruskamer, toe sit hom Bob. En hy sê, hoorie, my stoker gaan skool toe. Hy sê, kyk as jy in die loko kom, hoor, kyk wat werk hier. En ek kom daar en ek kyk so, ek het vir Gerritsen gestook, ook maar geluk, want 14 dae daarna was hy in die stoker altyd dood. En ek kyk en ek sien, ja, ek is saam met hom Bob. En ek het so 14 dae vir hom Bob gestook, maar hy was 'n smart kerel. En hy het altyd 'n beter die hoed gedra. Nou ek het maar die swart cap gehad, en as jy nou vuur skoon maak, dan vang jy maar jou swart cap so af. En jy vang hom maar so, jy weet, en die vuuryster, gooi hom maar op. Maar Bob sê, jy weet, daar is een ding wat ek nie van jou kan vat nie. Ons sal baie goed saamwerk met daai cap. Hy sê, ek het nog nooit in my lewe caps gedra. Hy sê, wil jy nie maar besluit oor 'n hoed nie? Toe sê ek, nee, maar is goed. Ek het vir my beter die hoed gekoop, en die derde trip wat ons ry, toe by my beter die hoed weg. Maar in alle geval, die volgende stasie is om Bob af. En hy bel en hy sê hulle moet vir die voorman sê. Maar nou kom ek nou die volgende aand hier op diens. Nou het ek nie 'n cap nie, nou het ek niks. Ek het toe daai tyd nog 'n mooi bos hare gehad. Jy weet? Maar ek sien nie, die was 'n battery vir 15 shillings. Maar ek sien nie kans om weer 'n battery te gaan koop nou vir 15 shillings nie, man. Ek ry nou maar liewer, die man lyk my nie met die cap nie. Ek ry nou maar sommer die hoed. En toe ek ons weer hardloop, toe sien ek hier 'n rooi vlag. En ek sien hier staat hy met die groen battery hoed en hy waai vir my met die battery hoed, jy weet, hè. Nee, hou stop. Ek sê vir hom, jy moet stop. Jy moet stop, laat ek my hoed kry, jy weet. Ja. Nou daarvan af het ek hoed gedra en ek dra vandag nog 'n hoed. Maar jy... Oh, Sakkie, jy haal hom dan af as jy kerk toe gaan. Ja, en as ek iemand groet. Ja. Oké, oom Gert. Hoe hou jy die hoed op? Iemand wat ek jou met 'n bles geleer ken. Ja, ek het nie skam gehad. Oom Gert van Schalkwyk, vertel ons 'n bietjie. Ek het Gert van Schalkwyk, maar kyk, ek het 'n lekker daar op die spore gehad. Kyk, moenie 'n fout maak nie. Vertel hulle nie so. Ek het 'n Kroonstad begin. Watter jaar was dit geweest? 1953. En daar heb ik die probleme en jy was dan die stokers. En toe sê die lokovoorman Plats. Weet jy of hy nog ooit lewe nie, maar... Was Plats die lokovoorman se naam? Hy was die lokovoorman. Maar toe sê hy, kyk ou seun, jy ry vanaand. Ek sê vanaand. Ek sê ja, hy sê jy ry vanaand. Hy sê en ek wil weet, berggoedkaartjie, treinkaartjie en al jou bagasie. Hoeveel klere het jy? Ek sê nee, maar ek bly in die hostel. Hy sê nee, dan het jy nie bagasie nie. Jy het net 'n tas en jy gaan Germiston toe. Van Germiston af? Wag, nou kom ek op Kroonstad. En Germiston staan doodstil, pa, hy staan doodstil. Baie krams. Maar hy trein kom van Johannes, van Kaapstad af en van Bloemendal af. Maar hoor jy, dis gitare en concertina. En nou daar is nie vir my plek bespreek. Dan loop ek aan die kartjie en so goed. Ek sê, hoor jy my maat, ek soek plek Germiston toe. Hy sê, is jy ook 'n stoker? Ek sê ja. Hy sê, ek klim in daar waar die geraas is. Yes. Nou, dis Jan Sadi, dis de Tooi. Ja, dis 'n klomp Kaapenaars is in daai trein. Maar hoor jy, hulle het die trein oorgeneem. Maar hoor jy, daar is nie meer drank nie, hoor. Nie brandewyn nie, dis wyn. Maar daar's niks. Die leë bottels, 'n boks, 'n hardloop in die gang op en af. En nou pa, hy sê, klim daar. Nou klim ek. Baie kraps. Nou, ek daal nou, ek gaan nou 'n bietjie slaap. Nee, maar nou hierdie Kaapenaars, pa, hulle hou musiek. Nou vra hulle vir my eers, wie is jy? Ek sê ek is Gert van Schalkwyk. Man, so 19 jaar oud. Ja. Ja, maar oupa, hierdie pelle van my oupa. Yes, ja, hulle is dik gedrink van die wyn. Hulle het al hulle wyn ook al uitgesuip. Right, ek is in die trein en ek is maar join die party. Nou, stop ons daar Koppies. Nou, Koppies het al die jare nooit die reg gehad in die Vrystaat vir 'n dranklisensie. Maar nou, daai ou wat die op die stasiekafee het, hy verkoop bier en goed skelm. Soms onwettig. So onwettig. Right. Maar ons koop sommer sy koffie leeg op. Al die bier wat hy daar het, wat hy net bier. En pa, en ons gooi, en ons gooi, en ons hou party. Maar toe nou daar by die enige inhardloop. Toe is die manne nou stil en daar is ook nie musiek nie. Nou slaap die mense. Baie kraps. Nou klim ons op Germiston. Nou moet hulle die trein hou vas. En hy staan op platform 6 en dis waar die springstreine inkom rondom. Nou sukkel hulle om ons dronk ouens uit te kry in die trein. Maar oupa, nou gryp ons sommer maar al die trollies en kerretjies en ons laai ons toe meubels, ons bagasie en goed. En nou sak ons hier af daar na die Paul Sauer te huis toe. Dit is die spoorweg hostel. Maar hy het ons so kyk gee, hy sê ek vat nie een van julle hier. Get out! Gaan soek weer harde loesies. Right. Nou, ons weet nie waar die loco nie. Nou sak, maar ons kry nou nader aan die pad loco. En Sauer, hy was die sameroeper van die cleaners en goed. Nou sê ons waarom nie, ons wil nou treinkaartjies hê. Ja. Ek wil Kroonstad toe teruggaan en daai een wil Kaapstad en daai wil Soutrivier. Maar ou pa, hy sê, hy kon 'n hele ry. Jy ry nou, jy ry net nou, jy ry soontoe. Die ou wat die nigsterste ry eerste. Ja. Maar baie krap, nou is ons daarin. Maar al sê toe nou vir hierdie ou pa, kyk, jy gee vir hierdie mense blyplek. Klaar. Yes. Nou is ons daar die hostel. Maar ou pa, nou gooi hulle ons daar so in so ontvangskamer met 'n klavier en nou begin ons klavier speel. Ons kan nie een klavier speel nie. Eerste keer in jou lewe jy klavier sien? Ja, dis die eerste keer wat ek klavier... Nee, wel ek het seker, maar ou pa, ons is daarin. Dat was 'n belewenis. Ja, maar Gert, wanneer later het jy toe nou drywer geword? Man, nee, ek het eers op elektriek drywer geword. Jy het elektriek, maar ek bedoel. Ja, ek wou nie elektriek toe gaan. Jy wou nie? Nee, ek het Pieter. Dis Piet de Beer, jy sal net hom op die weer kry. Ja. Ons was die tweede laaste klas wat oorgeskakel het elektriek toe. Maar toe sê hulle vir my, van Dyksdrif, daar waar my vrou moet koeie melk, terwyl ek werk, of Empangeni, waar jy die tunnels ry, en jy moet jou gesig met handdoeke toedraai. Toe sê ek, nee, ek sal maar elektriek. Toe sê ek, nee, ek sal maar elektriek. Toe gaan elektriek. Ja, en toe skakel ons, wag. En nou kan ek die vorige spreker sakkie. Dieselfde môre wat ons by Van Rensburg, ek het Pietale ingeklok het. Toe val die Koulbroek myn in. En toe sakkie hulle, want hulle was ons daai ouens wat nooit 'n drywer kon word. Nee, hulle was 15 en 17, as ek reg sakkie. 6 jaar op sakkie. Nee, sakkie hulle was lank. Toe het hulle by Greef ingeklok, daai selfde môre. Toe het Greef hulle klas gevat. Okay, maar waar besluit jy toe nou om drywer te word? Daar waar hulle die koeie melk? Of daar waar... Nee, kyk, ek het al besluit ek gaan 'n drywer word toe ek Bloemendal toe gegaan het. En toe uiteindelik toe jou graad gekry waar? In Vitas. Ja, man! Dis die hoogste naam. Dis die belangrik. Okay. Het jy geweet van die senior klerke, drywers, kaartondersoekers, inspekteur wat ooit, het almal van die plaas af, daar waar sakkie vandaan kom. Hulle het swart drug en zeerders gekom en all over. En daar was nie blyplek nie, daar was nie hostels nie. Bram het net in 'n laagte hostel gehad. Kan jy onthou waar die naam Vitas vandaan gekom het? Nee, my oom, Vitas het ek geërf. Ek het hom geërf. En hoe Gert, waar het jy toe nou afgetrek? In Vitas. Daar sê hy. Ons gaan nou weer 'n bietjie met jou gesels. Ja, ek Mag hy hoor. Weet nie. Piet de Beer, jy voel nou eintlik so 'n bietjie jonger as hierdie klomp. Ja, nee, ek voel jonger en daai ou moet nie weer 'n kans gee nie, want hy praat dan regtig te veel. Vertel ons 'n bietjie van jouself. Maar ek is in Rustenburg gebore, eintlik kommissiedrif. En ek het eintlik in die Vrystaat groot geword, Lindley, waar my mense is. En ek het in 1955 weer teruggekom Transvaal toe en ek het kom werk en ek het op Braamfontein beginne. Ek is 58 in Braamfontein beginne en ek is 92 daar op pensioen. En ek wil soos om sakkie sê, jy weet 'n treindrywer het dan baie ups en afs. Jy kan hom regtig waar nie sonder die genade van die Here lewe. So, Jy moet hom ken so, in jou weë. dis so. My hart. Nou, maar dan moet julle luidspreker sit, want ek praat daar. Okay, Piet, gaan nou. En jy het toe nou afgetree, wanneer, Piet? In 1992. 1992. En sover geniet jy nog hierdie pensioen hier? Ja, nee, ek is my vrou se slaaf daar aan die kant. En sy is myne. Piet, ons gaan nou weer so 'n bietjie met jou gesels. Piet Posthumus, jy is daarom nog nie 'n pensionaris op hierdie stadium nie. As ek hoor 1935 gebore. Ek is 45 in die oorlog gebore, in die Tweede Wêreldoorlog. Toe was my pa 5 jaar al daar in Egipte gewees. Toe is ek gebore. Ek hoop maar hy het 'n vakansie gehad toe ek gebore was. Ek is gebore in Januarie en in Augustus is die oorlog mos verby. Nee, my man. Ja, nee, is Augustus oom. So Augustus, ja. Ons kan nie aan. So, my pa was seker vir 'n vakansie gewees so 8 maande voor dit. Dit is ons 9 maande oom. 9 maande, ja. En toe het ek begin op die voetplaat 1961 en in 72 college toe vir drywer. En toe is ek in 72, 82 is ek toe Esselen Park toe vir senior instrukteur en van daar af is ek toe hoofkantoor toe en ek is nou nog by hoofkantoor. En Koos van Wyngaard, jy ry saam met my stoom en jou nog. Ja, is maar. Koos van Wyngaard, jy het nou al so rukkie die spoorwegstof amper van jou afgeskit. Jy nooit amper van my afgeskit, ja. Nooit nie. Wil jy nie vir ons 'n bietjie vertel van jouself nie? Ek kan jou van myself vertel. Ek is 'n produk van Arlington. Reiskos. Om 'n verpligting afgelos. Okay, kan hulle aangaan dan spaar julle met die onderhoud. Ja, maar waar lag jy nou? Okay, Arlington is daar in die Vrystaat, né? Ja, elke ding in die Vrystaat kan ek jou vertel. Die eerste ding is, ek is 'n produk uit Arlington. Ken julle die pragtige plek, die hoofstad van die Vrystaat? Nee, julle ken hom nie. Nee. Die Vrystaat, Arlington, is 'n pragtige plek. Sy brandweer het nou 100% groter geword. Maar kom ek vertel julle nou 'n ding. My pa het ons daar groot gemaak. My pa was 'n porter. Ken julle 'n porter? Ja. Wat het hy gedoen? Hy het die pakkies gelaai. Is dit so? My pa het spesiale graad gehad. Hy kon 'n vol trolley gespin het. Ja, lag julle daaroor? Ja, dis die kanne. Julle vat my... Dit is 'n eer. Okay. Eer. En intussen toe moet ek die drywers se kinders se broeke dra wat gepatch word. Is dit nie sommer te lag? Nee, dit is nie. Nee. Ek het dit verskriklik waardeer. Maar toe sê ek vir myself, ek dink ek wil 'n treindrywer word, nee. Kyk hoe oulik is ek, hè? Ek gaan 'n treindrywer word, dan gaan ek my bepaalde probleem so veroorsaak dat ander ouens my kinders se patchbroeke dra. Ja. Maar dis nie wat dit geëindig het nie. Daar was ook nie geld vir purgasie gewees nie. Nee. Absoluut nie. Ons kon nie kaste oor die bekostig nie. Dat my ma ons op die pot gesit, dan vertel my pa ons spookstories tot ons kak. Nee. Ek beskou dit nie as 'n grap nie. Ek weet nie Kan jy vir ons so 'n interessante gedeeltjie dalk vertel van die ou stoom daar? Ja, jy weet. Ek het vanaand vir Koos gesê, ek dink dat dit hoog tyd geword dat iemand begin 'n boek moet skryf oor die lief en die leed van 'n voetplaatman se lewe. En toe Koos vir my gesê, hy is besig. En ek hoop dat die Almagtige spaar my dat ek eendag daardie boek kan lees. Of dat ek miskien vir hom kan help om iets by te voeg. Maar nou moet ek vir jou so 'n grappie vertel. Ek is so 'n jong stokertjie, nie stoker nie, nog 'n cleaner. Daar in Zeerust. Nou ja, jy doen nou maar die afloswerk. En ons kom nou met die pick-up op van Zeerust af, Braamfontein toe. En ons ry nou weer die pick-up terug. Nou het iemand van my gesê dat ek sal dit seker beleef het, ek gesê nee. Ek gaan maar afboeksie koop, ek gaan iets doen. En dat het nou maar, laat ons maar sê, hel gegaan daar vanaf, want jy moet maar die vloeke vat, en jy moet maar alles vat. Maar hulle vat nie in 'n graaf om vir jou te wys hoe word dit gestook nie. Maar in alle geval, ek het brandewyn gehaal en ek is terug en toe ons daar afsak na Orient toe. Toe ek so na die oorweg toe kyk, toe kyk ek so en ek sien maar hier loop 'n vers of 'n koei, 'n bees, ek weet nie wat nie. Hier loop sy so langs die spoor. Ek skreeu vir hom. Ek sê, hier is 'n koei langs die spoor. En hy wil die briek so vat, hy sê, is te laat. En die koei staan so met die kop so na die spoor se kant toe nie. Maar ek sien wat, sy maak so 'n somersault. Ja, wel, ons stop toe, ons kry die baanmeester, ons sê vir die baanmeester, jy nou gou maak, dink jy dalk 'n stukkie vleis kry, jy weet. En hy is toe daar weg. En hy sê, hy het 'n goeie job gemaak daarvan. Hy sê, was net die kop wat hy gekry het. Maar dat was omtrent so 5, 6 dae na die tyd. Kom ek die môre daar, wel, ek is nou af, die ander stoker is nou terug, en hier kom die drywer en hy sê vir my, kom hier so, ek kom daar. Hy sê, tot ons het genoem het hepel gekry. Ek sê, ja. Nou al wat hy lees, is koei, noodlottig beseer, traject, Talton, Magaliesburg. Is daar beskermingsplate? Dis al wat hulle wil weet. En hy sê vir my, nou skryf nou wat ek nou vir jou sê. Ek sê, rag my oom, rag, ek wil skryf. Hy sê, daar is beskermingsplate en daar is waarskuwingsborde aangebring, daar is beskermingsborde aangebring, maar seker kon die koei nie lees nie. God. Daai volgende dag wie lê hulle voor my en roep, hy sê, vat jou sarkasme en druk dit in waar jy wil, hoor. Ek sê nou vir Chris. Goed, jy moet iets gesê het, want dit nou die bul gewees was, die koei gewees. Ek wil jou 'n storie vertel toe ek vir 'n treindrywer gestook het wat nie Engels kon, Afrikaans kon lees nie. Hy sjant ons hier by die ruimtemerk op en af by die stasie. En hy het 'n pragtige dame, ek het van haar ook gehou. Nee, dit is nou nie lelik nie. En sy skryf vir hom 'n briefie. En ek is baie nuuskierig. Nou kom die swart dame aangehardloop in die briefie, nou haal ek die briefie, want ek is onderdanig aan die drywer. Ek is onderdanig aan die drywer en dan gee ek vir oom, hier is die briefie. Maar hy kan nie Afrikaans gelees het nie. Dan gee hy vir my die briefie, dan moet ek die briefie lees en druk in my ore toe. Dan lees ek die briefie vir hom. Vertel sy vir hom, hoe lief is hy vir hom, maar my ore moet toegedruk word. Ek mag nie hoor wat sê hy nie. Jy het nou eendag vir my 'n bietjie vertel van oom Ben Schoeman met die ys en die lijk storie. Ja, daar in Suidwes. Ja, nee, dit was in Suidwes. Toe ry hy nou daai tyd in Suidwes het hulle nie 'n wit trein gehad nie, maar hulle was baie, baie naby aan 'n wit trein. Nou ry oom Ben Schoeman nou daar in die trein met sy adjudante en sy ou klomp trawante. Maar al die drank is mos nou warm van daai Suidwes son. Nou sit die ou oom, jy weet, maar daai Suidwes is mos informeel geweest daai tyd oom Gert. Baie, baie informeel. Die ou kondukteur, hy loop ook sommer deur die trein en hy kyk na alles en hy praat met almal. En loop die ou kon, ja. Nou kom hy daar, nou sien hy my, heer, dis mos ou oom Ben Schoeman hierdie. En hy sê, oom, lyk my julle drankies is warm. Hy sê, ja, waar kry jy nou ys in Suidwes? Hy sê, oom, ek gaan haal vir jou. Nou is hy daar weg. En hy gaan haal vir my so 'n lekker bakkie ys. Yes, en hulle geniet die drankie, en die ou kondukteur drink saam, en hy ruil tablette, en hy gee reg weg, en dan drink hy. En so die vierde bakkie tablet, die hele staaf slaat. Lekker, ja. Ja, en hy geniet dit. En die vierde bakkie ys, nou is die ou kondukteur ook mooi getrek. Nou sê hy, minister oom Ben Schoeman, hy sê, ons moet nou ophou ys gaan haal. Hy sê, hoekom? Hy sê, as hy lyk nou nog verder ys uit is, hy sê, ja, daai tyd. Ja, hulle die lyk nou ons in blokkies ys gesit. Toe was het al die tyd nou die ys wat Ja, want hulle pak mos die lyk in ys daai tyd. Maar oom Sakkie, nou is ek 'n instrukteur. Hy is 'n instrukteur hier in Esselen Park, oom. Nou hoofkelner. Jy leer mos nou daar by Esselen Park mos onthou oom vir die polisie, Ja. die drywers, alles leer jy daar nou leer. hulle. Babatjie te vang. Alles. Ja, dat is hoe jy daar sy best ry. Ja. Ja. Nee, maar hier is nou Esselen Park. Ja, nee, maar by Esselen Park, jy leer ons nou vir al die traject. Nou hierdie hoofkelners Ja. ook, hulle doen mos nou al hulle appie-ship daar in Esselen Park. Nou kry hierdie hoofkelner uiteindelik 6 maande na sy verjaarsdag en goed, nou kry hy sy sertifikaat, hy's 'n hoofkelner. Nou klim hy op die Transital hier van Johannesburg af Durban toe. Ja. Maar hy is so opgewonde, hy kan nie slaap nie. Nou het hy die sertifikaat gesien in sy baadjie sak, maar hy is nie opgevou nie. Hy lê so regop in slaap. Ja. En 4:30 môre en loop hier die hoofouens mos met daai klokkies aan. Ja, ding ding ding, as mos nou koffie. Ja, dis 'n koffie. En hy vlieg op en hy trek, maak sy das reg en hy trek, kam sy hare en hy borsel sy tande. En toe die hoofkelner verbykom, toe sê hy uit en hy sê vir hom, meneer, gee vir my daai skinkbord. Jy sê vir hom, nee, magtig man, wat wil jy met die skinkbord doen? Wie is jy? En hy haal sy sertifikaat uit en sê, ek is ook 'n hoofkelner, net soos jy. En die ou dog, ag man, die man is nou rou en opgewonde. Ja. Laat ek hom 'n bietjie blootstelling gee. Hy sê, wil jy 'n bietjie koffie bedien? Hy sê, asseblief, hy sê, ek is 'n hoofkelner soos jy. Hy sê, goed, vat hierdie skinkbord koffie. En dan loop hy in die tweede rytuig toe hy so in die deur krap. Hy krap maar so in die deur. Ja. Krrt, deur die deur. Tik, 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 oopmaak. ja. Ja, toe is daar 'n jong meisie en sy trek haar nagklere so oor haar kop uit en jy sien die Ja, borste. nee, die kinderhandjies. Ah, hoor, die kinderhandjies. Lyk of hulle vir sweets vra. Ja, lyk of hulle vir sweets vra. En hierdie hoofkelner, die ou hoofkelner, hy sê, "Ekskuus meneer," en hy maak die deur toe. En die jongen sê, "Is jy simpel, maak oop. Het jy nie daai kinderhandjies gesien nie?" Hy sê, "My ou broer, as ek nou gesê het, ekskuus my juffrou, dan sy my gerapporteer. Nou dink sy ek is half blind. Dis waarom ek gesê het meneer." Hy sê nou, is dit takvol? Hy sê ja, hy sê oké, ek verstaan. Nou sê hy vir hom, vat die skinkbord, jy verstaan nou van takvol. Nou gaan sit jy in die sitkamer, nou drink jy 'n koppie koffie en nou rook 'n Lexington en kyk jy so in die gang af. Waar is hierdie appie hoofkelner nou? En rook hy, naderhand raak hy nou bekommerd, want die man kom nie terug nie. Nou trek hy in die gang af, volgende rukkie kom die man af, hy sleep die skinkbord so op die grond. Maar sy oog is blou, sy neus bloei, sy das sit so agter sy rug, sy hemp is geskeur. Hy sê vir my, donder man, ek het jou gesê jy moet takvol wees. Hy sê, hy takvol vir jou is 'n klomp stront. Hy sê, hoekom? Hy sê, ek loop en ek bedien en dit gaan goed. En ek kom by die laaste kompartement en hier staan op just married. En ek krap in die deur en ek maak oop en hier is die ou besig om die huweliksformulier te bevestig. En ek loop na hom toe en ek sê, meneer, wil jy en jou broer koffie hê? Hier, as jy hoor die briek gaan aan, met 'n paar sier weer daar's fout. Hierdie kyk die tweede reg. Maar ons is op hierdie vereniging lokale. Nou die vereniging platforms daai kant om, dit is soos ons sê lolly kant om. Piet en Sak, ek kan jou vertel, daar was die platforms nie. Maar op Pan en Sak was die vereniging toe. En ons stop daar so by Leeuhof. En nou pa, hier is 'n antie, sy het een van daai rokkies aan wat haar enkels boeie. Maar nou daar is 'n platform. Nou vang sy die handrails en nou probeer sy daai voet daar so op. Wat? Dan trek sy haar rokkie so bietjie hoër, dan probeer sy weer die voetjie haak. En dan probeer sy die voetjie haak. Maar nou weet ek het nou 'n mislike drywer. Maar ek sê vir hom, Koos, moenie ry nie, maar kom kyk. Hy sê, wat bedoel jy? Ek sê hom, Koos, kom kyk. Nou vang hy vletjie, want kyk outomaties. Op die stoomengine, as jy reg werk, blaas jy vletjie en jy ry. Ja. En nou pa, ek sê hom, Koos, kom kyk, maar moenie ry nie. Maar hy staan op, nou kom hy na my kant toe en die mense klim op my kant op. En ek vang hy vletjie. Maar ek het nie goed belang, maar ek vang hy vletjie. Ag God, want hy vang hy rokkie sommer tot die bokant daar broekie. Nou pa, toe klim ek klouter, sy laat sy inkom, wat sy maar hy het nie nog 'n trinkie nie. Maar Chris, Ek hoor so 'n paar maande terug het julle so vakature vir 'n sekretaresse gehad. Toe Louis mos nou die onderhoude gehad. Ja. Wie? Louis. Louis, hy vertel my die staal. Louis! Die dag daar by Kariba, hy sê vir my ou Piet. Op Kariba. Ja, hy sê hier kom 'n deftige dame in. Ooh. Hy sê sy tik 150 woorde sonder spelfoute. Hy sê deftig, intelligent. Shorthand, oom. Hy sê sy skryf dit verskriklik. Ja. Hy sê hy is so beïndruk met haar, hy kan sy lag nie hou nie en hy sê vir haar dametjie, as ons nou oor geld praat met jou, wat praat jy nou van? Sy sê vir hom 1500 'n maand. En nou Louis weet maar so as jy vol nonsens oor geld en hy vlieg op, hy sê 1500 met plesier. Sy sê nee meneer, met plesier is dit 5000 'n maand. Jy weet, ek wil graag vir julle hierdie storie vertel. Dit het hier in die 70's gebeur het. Na aanleiding van 'n berig in die koerant toe die renoster daar in die Vrystaat se vlaktes, die mense daar so paniek besaai het dat hulle ingehardloop het en die kar beskadig het en so aan. En na aanleiding van die kar wat hy toe ingehardloop het, het die drywers wat nou daar in die omtrek sit, sommige sê, jong, kyk, 'n renoster kan seker so 40 myl 'n uur hardloop. En 'n ander een sê, jong, daai olifant met daai 4 ton lyf, hy hardloop so 30 kilos 'n uur. Maar hier sit een oliedeman in Kanada. Hy sê, die Suid-Afrikaanse jaguar is bepaald die vinnigste dier op aarde. Hy hardloop so 75. Maar daar in die hoek sit 'n kollega van ons. Op daardie stadium was die ou seker die enigste geleerde op Braamfontein. Maar hy het net een ou probleempie gehad. Jy kon niks beter as hy doen nie. En jy kon ook niks vinniger laat as wat hy kan doen. En hy skreeu so uit. Die Suid-Afrikaanse rooi kollaas is die vinnigste. Die een nou sê, ag man, bly stil. Hy sê, hy kom toe staan toe op en hy stamp so in die ou. Hy sê, wil jy sê ek is 'n leienaar? Hoor my eers aan voordat jy sê ek lieg. Hy sê, ek stap daar in die veld met 'n saloon en daar spring toe een van hierdie Suid-Afrikaanse rooi kollaas op. Hy sê, en ek lê aan en ek skiet. Maar die haas is weg en ek is nou van mening ek het hom misgeskiet. Hy sê, en toe ek so opstap huis se kant toe, toe sien ek maar daar aan die lande slaan so 'n stoffie op. Net soos 'n warrelwindjie wat hom so wil stoot. Hy sê, maar ek het 'n verkyker by my gehad en ek sit hom so aan my oë. Hy sê, wie julle wat? Wat is my grootste ontsteltenis? Nog altyd daai Suid-Afrikaanse rooi kollas. Pap nat van die sweet, hy is nog besig om vir hy koel weg te hol. Maar ek gaan Brighton toe een aand. Maar toe ek daar op in Braamfontein kom aan te teken, toe te kyk, sommer jong stokertjie saam met my, het my stoker getrek vir 'n ander, want hy bly naby die spoor. Maar nou ons ry toe maar Bethal toe en kom terug, dan kom ons met 'n bederfbare trein, kom ons terug. Ja, jy staan net vir die passasierstrein, verder moet jy ry. Maar en daar is 'n plek van die naam van Endicott, daar naby Springs. Maar as jy daar by Endicott nou ry, excuse, as jy nou by Endicott nou verby hardloop, daar klop jy tot binne in Springs omtrent, voor jy begin stoom. Ja, die ouetjie is nou baie jong. Ek kan nou nie 'n kans vat nie, want as ek nou moet stop hier, dan gaan hy definitief moet stook hier vandaan tot binne in Springs. En ek wil dit nie, maar die ouetjie is nou al toe gedaan, jy weet. Moeg. Man, maar terwyl ons so aankom met die koplig so op die voorman gooi, toe sien ek hier kom 'n klomp donkies wat oorkom. Man, en die voorman klim af en hy vat klippe en hy gooi die donkies en dan loop weer weg. Maar een donkie kom nader, hy sê my oom, daai donkie kom nader. Ek sê, man, vergeet die donkie. Jy moet net hierdie tablet vang. Dis al wat ons wil hê, die tablet. Ek sê, daar gooi hy nou alweer, daar loop die donkie nou alweer terug. Hy sê, oom, lyk nie vir my so, en hy lyk my, hy kom nader. Ek sê, nee man, die donkie loop terug. Man, maar ek sê, onthou daai tablet, jy moenie, daai tablet moet jy nie mispak nie. Nee, hy sê, goed oom. En toe ons hier by die voorman kom, toe voel ek wel, ons vang die donkie. Maar hy skep die tablet, hy sê, oom, ek het hom. Ek sê, nee, dit is baie goed. Hy sê, oom, wat is van daai donkie geword? Ek sê, hy loop daar in die veld af. Ons kom daar op Springs. En toe ek stil het, toe sê af, hy kom terug, hy sê, oom, jy het vir my gelieg, hier is 'n stuk van die donkie. Nou dink ek toe ek daar in Braamfontein gewerk het, nou vertel ou Gert my, hy was ons spanbestuurder vir Braamfontein Rugby Club. Nou so 5, 6, 7 jaar terug, was Engelsie in Transvaal, 'n tweede taal, nee, was 'n vreemde taal. Ja. Nou is ou Gert spanbestuurder, maar nou pas hy hierdie klomp 15 rugby spelers hier Natal toe. Ons Braamfontein se Pantoes. Vitas. Ja, Pantoes. Hy pas hulle op soos goud. Ja. Maar toe hulle nou in die hotelkamer kom, maak hy seker elkeen is in sy eie kamer. Almal is nou reg. Sonder 'n vrou. Sonder 'n vrou. Hulle is nou reg, daar's die probleem. Nee, ek vra man. En hier kom ou Henny Syfer, is mos so 'n groot voorspeler, ou stut. Hier kom ou Henny aan en hy sê, Gert, loop saam met my asseblief. En nou Gert sê, nou hoekom? Hy sê, nee, ek het my seep vergeet. En hierdie ou hotelseepies is mos sulke ou klein goedjies. Ag, hier ou Henny vergeet daai seep. Onder sy armhare is hy stok. Sy borshare, hy sal daai stukkie seep verloor. Nou sê hy, Gertjie, loop saam met my, ek gaan seep koop. Nou loop ou Gert maar saam. Nou kom hulle by die apteek. Nou sê hy vir die meisie agter die toonbank, I want soap. Nou sê sy, do you want it scented? Hy sê, nee, I'll sommer take it now. Hoorie, Oom Gert, oom Sakkie, Ja. Ons het nou baie dinge gehoor dat op die lokomotief het julle met die graaf nie net gestook nie. Ons hoor julle het ook sommer kos gemaak met hom. Baie, baie. Dis eintlik al wat jy, dis eintlik al kookgereedskap of bakgereedskap wat jy gehad het, is die graaf. Dit is al. Ek sien jy het vanaand hier 'n graaf, gaan jy vir ons 'n stukkie wors gaar Ons maak? gaan hom definitief, Maar kom ons kyk dan as jy vir ons 'n stukkie wors daar op die graaf gooi. ons gaan hom definitief probeer, ja. En dan Maar julle nou wil ek dan net vir julle vertel, kyk oom, daar weet nie altyd so lekker gelag nie, hoor. Kyk hierdie kannetjie wat hier staan. Hy moes nou eintlik nie onder gewees het nie. Nou dit was eintlik so 'n ding wat ons die water gekook het. Maar as ek vir hom daardie koffie gemaak het, of vir hom maar daardie wou tee gemaak het, en as hy koffie gemaak het, want hy het moer koffie nooit gedrink nie. Is dit? Nooit, nooit. Nou hier is jou bieliekannetjie. Nou was jy nou, in die ou dae was dit nou moerkoffie geweest, en jy nou daar ingegooi. En jy het nou die kookwater ingegooi, en hoe maak jy nou? Dat daai moer moet sak. Jy het ons so 'n paar draaie so voor. Jy het ons so 'n paar draaie gegee, maar dan sak hy nog nie. Hy smelt net die suiker. So as jy hom so gedraai het, Ja, so. dan sak die moer nou af. Nee, hy sak Nee, hy nie. sak nie. Hy sak nie, hy bly bo. Nou wat ons nou vat is die lidlifter. Nou 'n lidlifter was 'n ding wat die drywer gebruik het om die bokse se dekkeltjie op te lig om hulle te olie. Dan het jy hom nou mooi skoon gemaak en dan vat jy hom, jy druk hom in die vuurkas, glo my, jy gaan my nie glo nie, totdat hy rooi warm geword het en dan vat jy hom, jy druk hom binne in daai koffie. En as jy gesê tjur, dan sien jy daar gaan al die moer daar onder toe. Dan sak hy net so. Net so. Net so. Ag, gaan jy nou vir ons 'n stukkie wors gaan Ja, maak ons het 'n stukkie wors daar, man. Ek bedoel, ons het 'n drinkdingetjie, maar ons het nie een dingetjie op hierdie stadium nie. Nou, hoe het julle die graaf skoon gekry gewoonlik? Met die Jy spreekpad. maak hom skoon nie. Jy, Spreekpijp, spreekpijp. Spreekpad, spreekpad. Jy weet, daai spreekpad is er al kookwater, jy weet. Jy het net nodig om hom so te vat en daai spreekpad oor hom te sit. Nou hierdie graaf, hy kan praat van werk in sy lewe. Ja, jy hy het kan gewerk. sien, ja, definitief. Hierdie graaf het gewerk, daar nou deze gat wat jy op die shovel plate en hier begin jy op. So wat jy op die shovel plate deurgeskakel. Deurgeskakel. Nou wat ons daai tyd gedoen het, grawe was, dit was nog eintlik jou heiligdom. Dan het ons nou met daai gaatjies laat doen wel. ja. Want as jy 'n lekker graaf gehad het, dan was dit jou heiligdom. Ja, nee. Ja, dat was jou heiligdom. Nee, hy was 'n graaf. Nou, al wat ons doen, ons sit hom daar. Wat we nou seker maar nou net keer laat die vet nou nie daar uitloop nie. Nou, van nie asseblief. Nou, wil julle almal hè, of net? Nee, maar Moet ons net doen die gooi maar op. Maar is genoeg om jy nie vir Ek dink die ander wil ook seker so 'n stukkie proe dan, hè? Met die bacon en eiers ook op die ding. Ja, dit kyk. En so, julle het nie net worsgaar gemaak en hom nie, Sakkie. Julle het ook Eiers, enige ding. Enige ding. Ag, ek is Toe so 'n jongerige firementjie gewees. Nou sjant ons daar in die extra signings. En Guarmaré as die nou hulle was almal vir Guarmaré baie ligtig gewees. Hy is nou die leier en rangeerder. En nou is hy die môre daar, hy daar weer enkel storage het en nou kon wors gekoop. Gooi maar op hom sakkie. Kyk maar. Ja, ek sal weer opgooi nou. Okay. Goed reg. En alle geval, nou sê hy my kom ry hierso. Nou ry ek nou tjoef, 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 ek so. Die beach kom net so bo in die kwestie en hy sê ry laat ons slaag kry. En ek vat daai regulator en daai S-klas regulator so vat dat ek hom so druk. Toe daai S-klas op vat toe sê hy. Wat is daai stuk word? Jy is voorstel. Hy het nie een woord gesê en hy het net so omgedraai en hy het my sê vat. Laat ek hier kom. Man, kan ek net gou weer begin? Terwyl om Sakkie nou so daai worsie vir ons gaar maak. Ons het ook gehoor daar is ander maniere dat julle kos gaar gemaak en die mielies glo hier in die Bloudam-kok. Ja, nee, dit is maklik. Nee, ons sal jou sê nou hoe werk hulle. Man, nou, jy kan nie daar oor 'n heining klim en gaan pluk van die mielies, dan is dit diefstal. Maar eendag hou ek daar bo stil en hier sien ek 'n bakkie en hier is die plaasboer op die bakkie. En ek sê vir hom, heng meneer, hoe lyk dit? Is daar nie 'n kans dat ek so 'n paar mielies vir ek en my stoker en my konnekteur kan pluk nie? Net so 6. Hy sê, kyk ou maat, jy kan pluk, ek is baie bly jy kom vra my, maar onthou, moenie net die blare ooptrek en kyk en dan weer toe van nie. Pluk en kry klaar. Ek sê maar baie, baie dankie, ek sê maar hier is my naam en my adres, in geval daar iemand rapporteer dat ek het jou toestemming gevra. Nou vat ons die emmer, dan was ons die emmer uit met paraffien. Nou so stak hy nou nog gesê daai kookwater, dan sit jy die emmer so op die kant neer, dan sit jy jou voet bo op hom en dan was jy hom skoon uit met daardie spypyp. Nou dan vat jy die teskok. Dan sit jy die teskok in die emmer en jy gooi al jou mielies daarin. En so op 'n manier dan kook daai mielie. As jy daar Witbank kom met elkeen 'n lekker paar mielies. En daai mielies was gewoonlik gesteel ook geweest. Wel, kyk, ons kan dit nie. Ons kan dit nou nie sê nie gesteel nie, maar Hier op ons. Ek en Piet was so 4 jaar terug. Was ons by streek van die NG Kerk se Node. Ja. Toe was 'n oorlede Hendrik Schoeman. Ja. En hy het daar by Delmas afgebly. Toe het hy gesê, die eerste 7 rye langs die spoor is die drywers. Hy sê van die engine gly, maar tussentyd is die stoker aan op plukkie mielie. Hy sê daar op 5 rye mielies, weet hy is die drywers. En al hy mielies, jy pluk hom net so af. So dit was nie Hy gooi sommer op die vlamplaat ou pa en daar lê hy en kook. En as hy gaar, jy gooi nie eers sout op nie. Maar oorlede Hendrik Schoeman, vra vir Piet, hy mag nie rook nie. Want hy het aan 'n sekere siekte en dit wat hom later laat selfmoord. Maar ou Hendrik, hy het altyd gesê, hy het geweet, 5 rye, die eerste 5 rye mielies. As jy van, dit is afspring, pluk, gryp en terugspring. Hy sê so, hy het geweet. Maar my oorlede oom het ons gesê, jy plan ons 5 mielies. Ja. Een vir die tarretaal, een vir die wisper, een vir dit, een vir die droogte en dan een vir wits. Van hierdie, Piet, jy wil vir ons iets vertel het. Ja, dit is nou aanleiding van hierdie mielies wat om Dawie sê stelery. Ek wil nou nie die man se naam noem nie, maar hy was 'n blok van 'n man, die drywer. Hy het sokke arms gehad. En toe ons daar by Swart Ruggens kom, maar ons kom rand toe. Toe wil hy hê ek moet gaan mielies pluk. Ek sê nee, om Jan, daai mielieland kry jy my wragtig nie. Maar toe ons nou weer Zeerust toe gaan, nou daar uit Swart Ruggens is so 'n trek. Nou hier op die kant is 'n Dis 'n mielies. 'n Mielieland. Okay, dalk sal ons net daai een, en Sakkie is julle ook, ons net gepiet, sorry, daai een het nou 'n bietjie met die klank van daai kant. Ja, ek dink ja. Is alright. Okay, kom ons nou sê hy vir my, alright maat, jy wil nou nie in die mielieland ingaan nie. Maar hou hierdie Gerrit net so aan die stap. Nou soos ek sê, hierdie ou is 'n blok van 'n man. En hy is daar af en hy hol so eentjie uit voor die lokomotief in en hy is daar in die lande in. En ek is nog besig om hierdie ene net so 'n loopstappie te kry. Toe sien ek hier kom die boer uit. Toe die boer hom al klaar gehensap. Maar hy het net 'n paar mieliekoppe, omtrent so 5 of 6 by hom. En terwyl hy nou daar staan en soebat oor die mieliekoppe, toe sien ek maar die boer skreeu daar na agter toe. Toe is die kondukteur besig. Hy het 'n streepsak, waar hy die sak kry, weet ek nie, maar hy klim daar deur die draad met die streepsak. En hy is toe agter die kondukteur aan en hierdie man, wat ek nou gedink het, hy kan nooit beweeg nie, want hy het net so 'n blok met. Hy kom en hy storm daar die lokomotief. Hy pluk vir hom oop, hy trap sommer deur mekaar. Ons kyk so terug, die kondukteur met sy sak groen mielies en al, maar hy het net so 'n hoop. Is vang hy 'n handrail en die boer staan en beduie met sy geweer. En hierdie maat van my, hy is toe baie kwaad, dat daai kondukteur nou wragtig moet al daardie bewysstukke in daai lokomotief klim. Daai kondukteur, terwyl hy so gelukkig is, laat die boer al sy bewysstukke gevat. En ons is voort Zeerust toe, maar nou verwag ons enige tyd die polisie. Maar ons het niks, daar is nie bewys nie. En die volgende dag kom ons nou terug van Zeerust af. En toe ons nou weer hier by Swartruggens kom, keer ons in die uitwykspoor uit. En daar staan die boer, stasiemeester, en die oudtydse speurder van die kerk, maar nie Dennis nie, die vorige een. Hendrik? Ja. Staat hulle daar op die stasie. En hierdie ou sê vir my, maat, vandag slaap ons wragtig in die tjoepies. Maar nou, toe ons in Zeerust kom, toe was daar 'n pot mielies al gereed vir ons, wat die kondukteur gemaak het toe ons daar kom. Toe ek nou klaar geëet het daar, so toe sê hy, onthou, die eter is net so skuldig soos die stieler. Maar in geval, nou kom ons daar by Swartruggens en daai manne, hier sit hy nou in paniek, ons slaap vandag wragtig in die tjoepies. Nou kan ek nou nie vir hom sê, nee magtig man, ek het dit mos nou nie gesteel nie, want ek het mos nou geëet. Maar ek verwyd hom so, bietjie, oor die storie. Ek sê ja, jou belustigheid oor haar oupa groenmielies. Hy sê, nou moet ons gaan reis vreet. En dit terwyl jy 'n plaas, hy het 'n plaas gehad, vol mielies het, maar jy moet hierdie ekkertjie hier by Swartruggens kom pluk. Maar in geval, hier kom daai statige manne aangestap, stasiemeester, speurder en die boer met die bewysstukke. En hier langs die lokomotief, toe is weer al daai gesoebat van oor en oor. Hy sal betaal en hy sal betaal en dit en dit. Maar die boer sê, van jou maak ek 'n voorbeeld. En jou stasiemeester is nou net soos 'n ou vader, hy begin ook naderhand vir die boer sê, kyk man, dis nie 'n slegte seun hierdie nie. En die ou geregsdienaar sit ook naderhand simpatiek en toe kyk, dat die man daarom nou nie so skuldig is. Nou vir die 6 mieliekoppe het hy toe £2 per mieliekop betaal. Nou is jy in aanmerking vat, daardie jaar was het maar R3 'n sak. En ons is toe voort. En dan as ek vir hom so kyk, dan lag ek, dan sê hy, jy moet lag, ek voeter vir jou. Sê die, dink nou net, plaas vol mielies, maar Swartruggens sou een akkertjie wil jy vat van. Maar agterna het ek toe agtergekom, hierdie stelery is nie net hy nie, toe het hulle 3 ouens daar agterna nog gevang. En die beste vir alles, daai ou akkertjie mielies het die boer seker meer gemaak as wat hy sou gemaak het. Ja, hulle het ook al gehad. Dini. Oom Sakkie, hoe lyk daai worsie daar? Ons kan 'n stukkie probeer, het lyk my reg. Hoe lyk dit? Lyk dit of hy reg is? Ja, lyk vir my reg. Daar's 'n ou drywer in Maritzburg. Ek het nou nie meer so baie nie. Kyk, ons het nie so baie bekommerd gewees die tyd. Dini, jy moet luister, ek gaan vra hy nou. Maar hierdie is 'n ou vrekkerige drywer gewees. Oeh. Hy het nooit genoeg oortyd gekry nie, nooit genoeg geld gekry nie. Hy vrek van die ellende. Dis al die drywers. Ja, boom Gert. Nou het hy so 100 bijekorwe daar in die dorp. Maar hy kan ons nooit 100 bijekorwe beheer nie, oom weet. Maar hy beheer dit en hy voer heuningkoeke uit en heuning verskriklik. Kom die munisipaliteit by hom te sê hulle vir hom, ou boet, baie jammer, in die dorpsgebied, munisipale gebied, 5 bijekorwe, einde van die storie. Ja. Nou kom hy die aand by die werk en sê vir my, Jesem seun, ek het 'n groot probleem. Hy sê ek het 100 bijekorwe, ek het nou 'n kontrak gesluit, moet 20 kilogram heuning per maand uitvoer, en nou sit ek met 5 bijekorwe. En die ou man is ongeskik en beneek, hele aand deur. So, jy gaan so 'n paar dae aan, die 5de dag, ou man weer daar terug by die werk, maar hy glimlag. Ek sê vir hom, maar nou oom, hy sê nee my ou seun, hy sê, hulle sê 'n boer maak 'n plan, maar 'n drywer maak 'n beter plan. Hy sê, ek sit hier op die stoep vanaand, vlieg die 4 vliegies daar, dink ek by myself, vang hy daai 4 vliegies, oom sê nou dink ek lieg vir oom, toe vang hy hulle, toe kruis hy hulle met die bye. Mooi, kruis. Toe werk hy bye dag en nag. Ek sê hom, sê maar daai 5 bijekorwe, maak hy daai 20 Jy sien, dit wat ek julle wil vertel het. 'n Drywer, die laagste geskoolde man op aarde wat die hoogste kwalifikasies bereik het. Maar toe raak het winter. Oom weet, en die blomme raak nou skaars. Nou sit die ou man weer. Nee, nou is hy dikbek daar by die werk. Hierdie 4 vliegies werk nie meer. En die volgende week die lag die ou man. Ek sê, oom, wat het oom nou genoem? 4 vliegies gevang. Hy sê, nee my seun, brommers. Ek sê, brommers? Hy sê, ja my ou seun, hulle maak heuning van kak. Soos daar nie meer is blomme nodig nie. Ek sê vir hom, koop die mense dit. Hy sê, my ou seun, daai heuning ruik kak, maar lekker soet. Daai ou man het floreer. Daai swart is het gebly op Virginia Stasie. Dankie, dis lekker hoor. Daar was 'n klomp, die hele spoorwegkamp se arbeiders goed. Jy weet wat die ploegbaas het daar gebly. Maar dat almal hoenders en allerlei goed. Maar sê, hey, as daai stoomlaas die hoenders, hy is weg. Dan trek die drywer die blou die kok oop, 'n paar die stoom, dan kan jy sien, speel die hoenders. Oom Dawie, nou die dingetjie vertel man, ook met die mielie storie. Man, ek het 'n konnekteur wat, hy het altyd so lang baadjie gedra, maar hy is vreeslik lief om te slaap, man. Die konnekteur was dit nou heel agter by die konnekteur. Nee, wat hulle gesê die guard, die konnekteur. Ja. Maar in alle geval, nou is ons daar tussen Abor en Argent het hulle nou 'n nieuwe myn oopgemaak en daar 'n seilyn ingesit. Maar man, dit is nou eintlik so hoë wat die wat hom uitgekalwe het, laat hy kan die spoor gelyk maak daar. Man, ek moet 'n klomp trokke daar afsit. Sit die klomp trokke daar af en die stoker sê vir my, "Jesla, kyk hierdie lelike slang." Kyk, ja, ietsie slang. Hy sê, man, ek het daar in Palaborwa groot geword, ek weet hoe om slange te werk, maar ek sien toe is 'n rinkhals. Maar hy probeer hier teen die wal opkom. Maar ek sien nou, nee, hierdie ouetjie speel net, nou hierdie slang omdraai, dan is daar probleme. Maar nou, ons het so kleintjie, hy noem het 'n aspanpieker, met so 'n punt aan. En ek gaan, en ek steek sy kop heeltemal af. Maar ook, die ou konnekteur kom aangestap van die stasiemeter, hy sê, ja, wat is hierdie vreeslike lawaai? Die stoker sê, nee, ons het hierdie slang doodgemaak. Man, en hy skop so aan die slang, en die slang, hy sê, o, maar die slang is nog lewendig. Man, ek gryp die slang en ek sit hom so om sy nek en ek gee hom net so 2 draaie. En toe hy so vat en hy trek, toe trek hy hom nou afstyer. En die man beginne benoud raak. Maar toe is ek omtrent al so 500 meter daar vandaan. Maar ek weet as daai man nou kwaad word, dan gaan ek het hê. En die stasiemeester kom en hy vat die slang af, hy sê, man, die slang is dood, nou goed. Ja, nou, wat gaan ek nou maak? Maar ek het toe alreeds mielies gepluk daarop, Delmas, jy sien. Ek het natuurlik nou weer die plaasboer gevra, jy sien. Ons sit dit toe in, en toe ons daar nou op Witbank kom, draai ons nou om en hy kom vir die vrag. Maar hy sê, hy staan daar onder, ek sê nee man, ek kan jou nie hoor nie, klim in. Nee, ek sê ek kan jou nie hoor nie, klim in. Toe klim in, ek sê man, voor jy iets sê, kom ons eet mielies. Toe is ons nou weer vriende. Maar hy sê, hy ding kom my doodgemaak en ek sê, maar die kop was daarom af. Hy sê, ek het dit nie geweet nie. Op watter pad het hulle nie mielies gesteel nie? Het was oral geweest. Piet, jy wou Nee. Op watter pad het hulle nie mielies gesteel? Ek was maar daar op Elands Laagte. Jy weet nou, ja, dis jou, ja, ons wêreld. Nou is ek assistent daar in Danskraal. Maar die mense kan nie al Engels praat nie, hoor. Nee. Nee, nie daar nie. Nee, oom, nie Net Zulu en Afrikaans. Ja, Zulu en Afrikaans. Ja. Nou sit die plaasboer se huis so teen die berg. Nou Koos. Koosie, jy moet luister, ek gaan vra vir Hyena. Nou sit hy daar teen die berg en dan kyk hy nou af, want hierdie dag oud kykens. Tweede dag is hy dood. Dis klaar. Dis hoekom hulle hom dag oud noem. Nou hou hy dop, as die trein kom, dan bel hy die voorman. Nou sê Engelse sê hy, has my chickens arrived? Dan sê die ou stasievoorman, no. Want hy kan nie Engels praat, hy sê net no. Sit hy die foon neer. Nou sit ek daar by hom. Elke keer as 'n trein inkom, dan bel hy plaasboer, want hy sien mos wat aangaan. Hy sê, my chickens arrived. Dan sê die plaasboer, die ou voorman, no. Vierde keer kom die trein daar deur gehardloop, nou strip sy moed. Nou plak hy die telefoon van die mikkie af. Hy sê weer hy daar onder sy plaasboer. Hy nou sê die plaasboer, my chickens arrived. Hy sê, man, small fells now come, maybe come back train. Maar net so aan die ligte kant, Sakkie, net voor ek nou met jou gaan gesels ook. Ek het ook daarom die slaggie staaltjie gehoor so op 'n ligte lyn van iemand wat doodgetrap is. Julle weet die ou tyd was die reël geweest, jy moes die lijk opgelaai. En hierdie persoon se kop was mors afgetrap. En op die einde van die dag toe laai hulle die lijk in die remba en nou soek hulle die kop. En daai ou daar was het nog die ou torchlamp geweest en die kondukteur loop daar met sy ou parafienlamp en einde van die dag hy kry die kop. Maar toe die kondukteur die kop so optel aan sy oor, toe val hy kakebeen oop en hy sê, ah, maar hy gooi daai kop. Hy gooi daai kop. Wat hy deurtrek daar in die veld. Dit laat my nou dink aan jare terug, jy weet, toe ek nou daai tyd, as jy nou, jy weet jou grootste oogmerk in die lewe of groot punt, doelwit in die lewe is om 'n treindrywer te word. Kom jy nou, dan doen jy nou aansoek vir werk. Stap jy nou daarin, dan kyk hulle so op die lys af vir Koos. Sê hulle vir jou chanter, baanmeester, alles behalwe treinassistent. Nou sê ek vir hulle, asseblief man, ek wil nou 'n drywersassistent word. Hulle sê nee ou, wat jammer. Vir so 'n paar maande moet jy maar seker 'n baanmeester word of 'n rangeerder. Nou word ek 'n baanmeester in Suidwes, oom Dawie. Kan oom dit glo? Nou daai tyd as jy in Suidwes, maar dit maak nie saak waar jy is nie. Oom Sakkie, ek meen die drywer se woord is wet. Man, as hy vir jou sê jou pa is verkeerd, dan sê jy vir hom, ja oom, ek stem saam. Hoe ver is hy verkeerd? Nou is ons daar in Suidwes, nou is ek die ou baanmeester, leerlingbaanmeester. Maar die ou baanmeester lyk soos oom Sakkie, so 'n groot, deftige ou man, beneek jong. En Vrydagmiddag 3:50 toe begin ek die tool so oplaai op die trolley. Dis nou klaar, ons gaan nou huis toe. Gaan nou Chila. Ja. En so 3:55 kom die ou man daar uitgestorm en hy sê, seun, laai daai vragmotor. Ek sê vir hom, wat nou? Hy sê, seun, daar is 'n ontsporing so 20 myl buitekant Windhoek. Oom Sakkie. En ek laai. Maar ek is maar opgewonde, hoor, dit is die eerste maal wat ek op ontsporing afkom. Ek is opgewonde en ek laai providiant en wat ook al gepaard gaan met dit en daar gaat ons. Kom daar by die ontsporing uit so 4:30 die middag. Maar toe ons so land by die ontsporing, toe sien ek hier so helse dam. Aan die ander kant die dam is so oop stuk veld. En ek kyk sommer so uit die skynste van my oog uit en ek sien hierdie dam en hierdie ou skynste van die veld daar aan die ander kant. En ons werk om hierdie ontsporing op te ruim. Maar so 6:00 die aand toe kom hierdie Kleerlinge daar by my aan, toe sê hulle vir my, ouers, hoor hier so my ou seun, ons is nou bietjie, ons kan nie sien wat hier aangaan nie, is 'n bietjie donker. En nou hardloop ek, ag ek kan mos voorsien, ek meen ek was mos leerlingbaanmeester, nou hardloop ek in daai vragmotor toe om Dawie. Kom daar is nie 'n lantern nie, daar is nie 'n flits nie. Nou moet ek vir hierdie ou oom gaan sê, daar is nie 'n lantern of 'n flits nie. Jy moet gesorg het vir hom. Nou skraap ek moed met mekaar, nou loop ek hierdie ou oom toe en sê ek, jesem oom, ek het nou die lanterns en die flitse en die ligte en alles wat gepaard gaan daarmee het ek vergeet. Sag, hy sê vir my ou seun, hy sê, gaan kyk daar agter op die blerrie lorry, daar staan sulke 5 liter kanne. Nou gaan haal ek hulle. Hy sê, kyk daar in die lorry se bak is daar skuurpapier. Dan sit hy 2 kleerlinge aan, nou skuur hulle daai 5 liter kanne soos blink oom, weet. Nou sit hulle so 'n half man om die ontsporing. Nou sê hy, gaan kyk daar in my bakkie, daar in die kabiel. Nou haal ek daar so vet kers uit. Nou sit ons hom daar voor die 5 liter kanne oom, weet. En daai refleksie van daai blink geskuurde goed, gooi so 50 meter radius lig om die ontsporing. Hier in die hotnots werk. Maar terwyl hulle so werk, nou kyk ek so. Nou sien ek, daar loop so 2 kudoes, kudu ooie met ou rammetjie. Loop daar aan die kant die water, hoor, weet. Nou werk ons en die volgende kom die kleerlinge by my, hulle sê vir my, meneer, skoon verskoon. Ons is nou baie honger. Ek sê vir hulle, ja, nou sê ek, kom ons gaan 'n proviant daar in die bakkie. Hardloop daar in die lorry toe, oom, ek het dit vergeet. Nou moet oom weet, ek is in skok op daai stadium, want ek is veronderstel om te voorsien van proviant. Ja, nou loop ek so sleepvoetend daar na die ou baanmeester, en nou staan die ou man daar met sy ou groot rooi weg, snor. Nou sê hy vir my, nou sê ek, oom, die kleerling is honger. Hy sê, gaan haal daai bully beef uit die bakkie. Ek sê, oom, ek het nou ongelukkig vergeet om die bully beef te vat. Yes. Nou gaan hy daar na die lorry toe self. Nou krap hy daar in daai sakke. Jy weet jy maar, as daai sakke met jou serviceboek is in die kant. Nou grawe hy daar, ja, hy het 303 patroon uit. Hy sê, kom hier. Nou gaan ons daar by die lasplek van die treinspoor. Nou druk hy daai patroon so tussen daai lasplek van die treinspoor in. Nou sê hy vir my, seun, sê vir daai drywer, hy moet terugry so 50 meter, dan kom hy vorentoe met 'n helse spoed. En as ek rooi lig gee, dan slaat hy briek aan. Nou sê ek, en dan oom, hy sê nee, as jy so skuur, dan skuur die spoorstawe so teen mekaar, dan druk hulle daai doppie af, gaan die skoot af en skiet ek miskien iets dood. Nou sê ek, nee, Here oom, ek sê miskien skiet die ding agter toe. Hy sê, so right, ek sal my duim agterhou. Nou sê ek vir my, Here oom, sê, duim is seer kry, hy sê, ek sal hom styf vashou. Nou sê ek, okay. Nou sit ons daai, ons nou dink ek lieg vir hom. Nou sit ons daai patroon daar. Nou gaan die drywer terug. Nou ry hy vinnig. En nou jaag hy. En op die gegewe oomblik, toe slaat daai drywer briek aan. En toe hy spoorstawe so na mekaar toe skuur, nou Kosie so dink ek nie. Toe druk hy daai duim, en sy duim is afgesny. Ja, hy sê sy duim is so. Nou druk hy hom agter daai patroon in. En daar gaan hy skoot af. En weet hom toe hy skoot afgaan, toe vlieg 'n baber uit daai damwater uit. Maar hy skiet daai baber. Oom sê nou dink ek lieg vir hom. Hy skiet daai baber deur sy kop. En daai fragmente van die baber se kop, die spat so in alle rigtings, maar die koel gaan mos nou deur. En daar vlieg 'n klomp tarantale oor. Hy skiet 10 tarantale dood en 2 kleintjies. Maar die koel is deur, want hy spat mos. En hy skiet daai kudu ooi met daar 2 billetjies mord. Nou sê die ou oom vir my, kom ons gaan gaar die kos op. Nou gaan tel ons die kos op. Hy is 'n groot ou man, toe hy so op die spoor gaan sit, toe sit hy ou baba, 'n hasie met 10 kleintjies sit hy dood. Weet hom, ons het 'n oorvloed van kos gehad. Toe ons so klaar geëet het, toe sê hy vir my, seun, ons gaan haal daai baber uit die water uit. Ek sê nee, heer, ons het nog genoeg geëet. Hy sê, seun, ons eet morsie met kos nie. Weet hom, daai baber was so groot, oom se linker lieg vir hom. Hy was so groot, ons sleep hom uit met daai diesel. Ons het daai baber se snorbaarde gebruik vir antennas. Ons het tot Wimbledon opgepakt. Dis nou 'n kans. Jy glo nie daai storie. Ja, waar om te glo. Hoor hierso, ek glo hom nie. Jy glo hom beslis. Maar ek wil graag dan vir jou hierdie storietjie vertel. Die Amerikaner sit vir die boer en vertel hoe goed is die medisyne daar in Amerika. Hy sê, daar het 'n ou sy oog verloor. Hy sê, die medisyne is so goed. Hulle sit vir hom 'n glasoog in. En wie, hy kan met daai oog sien. En hy sê, die ou boer sê toe vir hom, jong, luister, hier in Suid-Afrika is die medisyne net so goed. Hy sê, hierdie ou het 4 van sy vingers verloor. En toe maak hierdie mense 'n plan, dat hy sy vingers kan herwin. Toe sit hulle vir hom 4 spene aan. Hy sê, en die ou was naderhand so briljant, as hulle vir hom koffie of tee aanbied, dan sê hy, nie melk vir my nie, ek het my eie. En daai ou sê, maar jy lieg, wie het dit gesien? Hy sê, daai ou met die glasoog. In die ou tyd het die treine moes nou baie gestaan so langs die sylyne. Maar daar was mos nou maar kruisings en so. En ek het ook gehoor van al die kattekwaad wat so aangevang was, terwyl die mense so daar by die sylyn staan. Julle was nie betrokke in al hierdie kattekwaad nie. Ja, wat seker, maar jy weet, dan sal ek maar nie alles praat nie. Ja, die een storietjie wat ek nog goed kan onthou, kyk, is daar persone wat goed met 'n ketting kon geskiet het. As dit 'n drywer of 'n stoker gewees. Ja. En hulle kon 'n ketting swaai. Nou staan hulle op hierdie sylyn en die swarte se strooi sit daar aan die ander kant. Hulle is besig met 'n lekker potpak. Maar soos die pap roer, so val van hierdie pap nou af. En as die hoenders daar, dan pik hulle maar so 'n bietjie op. En almal is gelukkig. En hierdie drywer het sy korrel ingehad. Weer een pragtige hoender aan. Toe hierdie swarte wese wegstap aan na die buurkant toe, looi hierdie haan teen die kop. Mos dood. En toe die swartes terugkom, dan kyk hulle die hoender aan so. En die stuk pap wat nog in die mond sit. En dan kyk die pot pap so. En hulle kan mos net tot een gevolg trek. Hier is iets fout met hierdie pap. En op die dag vat hulle daar die grote pot pap. Hulle tel hom net daar op. En dan gaan gooi hom daar onder weg. Hulle aanvaar toe, en kyk, hierdie hoenderhaan is dood as gevolg van daai pap wat hy gebreek het. Dis absoluut finish, daai, né? Hy sê nie belangrijk. Dawie. Ek wil jou eers die ding vertel. Ja, vertel hom, Dawie. Nou gaan ek ook weer Witbank toe. Maar as jy op Witbank kom in die passiesterrein, dan jy omtrent 2,5 ure daar, sak jy, hulle weet, dan jy breek daar, dan kom jy terug. Maar man, daar is 'n plek van Sindra. Nou, hy is 'n bank. Nou die ploegbaas se volk is daar bo op, jy weet. En hulle het almal hierdie kuiers wat so skuins afkom. Man, en elke skoot as jy daar stil hou, dan storm daai klomp pikeniens daar en hulle wil kos hê, brood. Ek sê vir my stokerman, kyk, ons gaan nou weer môre Witbank toe. Sê vir jou vrou moet 'n paar ekstra toebroodjies insit, dan sit ek ook ekstra broodjies in. Ons moet hierdie lot nou stop. Hy sê, nou goed, ons kom die ander dag daar op Witbank. Sê vir hom, gaan nou daar in die kafee toe, koop jy vir ons broodpleks. En ons kom toe terug, ons is nou 2,5 uur daar, nou vat ons die broodpleks, en nou, daar is een so grootheid, sulke kieste gaan ons ook genoem een kieste. Nou as jy kleintjie 'n brood vat, dan vat hy sommer uit die kleintjie se hand uit, maar eet hy. Ek sê, kom ons gee hom nou 'n hele koekie. Smeer hom op. Nou elke ene word nou gedeel wat hy kry. Hoe kleiner is, hoe kleiner stukkie kry hy. En ek sê vir die kondukteur, kyk man, as ons nou van Elof af wegtrek, dan kap ek dit 'n bietjie uit, laat ons so 'n minuut voor tyd daar kom. Nou, my bestoker wil dit nou uitdeel. Man, is ek so gesê, so gemaak, en daar ry ons. Ons kom toe daar by Sindra, en hier is hulle ook. En ek sê, my stoker deel net uit. Maar, die broeklek. Ja, die broeklek. Nou, gee hy vir die ou kleintjie, en daai ou groot ou kies, wat sommer, en hy sit in sy mond. Ek sê, gee daai kleintjie nou 'n skoon stukkie brood. Nou, uitgedeel, ons ry. Maar 'n paar dae na is ons daar in die loods, ek hoor hulle ouens sê, snaaks, hulle kom nie meer daar. 'n Boer, dat hulle kom bloot vra nie. Maar 'n paar weke daarna, toe kom ek weer verby met die passietyn en alles besig daar bo op te speel, daar bo te stelle. Hey, iets bloot, hulle sê, Abba, voetjek! Maar ek hoor julle het ook hulle baie poets wat met die harde grease. Ons sê jy was nie een van daai stouters nie. Nee, jy het hom op 'n knop gedruk, maar die harde grease ding is hom doodmaak. Kyk, daar ik ben, hy werk daar een 5-maal erger as wat... Nou, hoe het julle dit gedoen nou? Jy vat die harde grease, dan maak jy hom net 'n bietjie warm en dan sit jy hom so tussen die brood in hier. Nou, ons het 'n gaar daar gehad, die ons op 'n tyd. Nou, kyk, jou blik was nooit veilig geweest nie. As daar nou 'n ou is wat toebroodjies gesteel het en wat kos gevat het, dan was dit gedal. Ons stel hom eens weer as dan. Vat hierdie grease van 'n greasepad en ons sny en ons sit hom op die brood. En dit was die laaste. Dit was die laaste. Hy het dit nooit weer gewaag. Maar jy weet nou, ek wil eens vertel. Nou gaan ek vereniging toe. Maar daai tyd het hy nog die pennies gehad. Nou as ek op diens kom, dan vat ek die penny, dan sit ek hom bo op die pylplaas. Nou jong, ek sê jou, as jy op Johannesburg kom of jy, dan is daai penny is bloedrooi, baie warm. Baie warm. Nou het ons die penny daar bo op, nou ry ons, nou kom ons Nantfield, nou storm hulle almal so ook op Nantfield, hulle wil nou die penny hê. Nou vat ek die penny met die knyptang, nou jong, hy is nog rooi. Skiet ek die penny so vir hulle, dan vat die een om, en so vat, skiet hy daai penny in die lug. Dan gryp die ander om weer sy grond van, dan skiet hom daar in die lug. Dat is vir ons te mooi, maar een het 'n kans gevat. Ou, klein meitjie, sy maak haar rokkie oop en die val die penny en sy maak hom toe en daar stap sy met haar. Piet, jy het gelyk om dit vir ons iets wou vertel. Man, nee, ek het baie incidente gehad, maar ek wil jou graag nou net hierdie ietsie van 'n maat van my, ook 'n drywer, vertel. Nou, die man, hy kon net nie enige skoner geslag weerstaan nie. Almal het sy knieë lam gemaak. Nou, die dag het ons van Brighton af gekom, ons sakkie en hulle sal weet wie is dit. Nou sal ons die volgende dag weer terug gaan Brighton toe. En hy sê toe nog vir my, ou Piet, jy moet nie vleis bring nie, ek slag vandag. Jy bring die groente, want ons maak so op die pad kos gaar. Hy sê, dan kan ons toch lekker eet. En die Saterdagmôre, toe is Jan nie daar nie. Daar is nie vleis nie. Later het hulle my ander een gegee om daar voor te gaan, maar ek is die helm van Jan, want vleis is daar nou nie. En ek dog toe maar, as ons nou weer by mekaar kom, gaan ek nou vir hom vertel wat ek van hom dink. En toe ons weer by mekaar kom, toe sê ek, man, niemand kan jou vertrou nie. Hy sê, wag maar, laat ek jou nou die ou storietjie vertel, voordat jy nou vir my kwaad is. Hy sê, jy sal verstaan wat ek bedoel. Hy sê, skoonsistertjie het mos nou daar by ons ingetrek. Hy sê, en die skoonsistertjie het bates vir Afrika. Hy sê, en ek het al gesien watter wonderlike dis dit is vir my. Hy sê, en terwyl ek daar op die plaas besig is, toe wil ma winkel toe gaan en ek bied toe aan om haar te vat. Hy sê, maar ma sê, toe maar ek loop sommer. Hy sê, sy skaars uit die oog uit. Toe vlieg ek daar in die huis in en ek is toe besig om hierdie dis op te warm. Hy sê, vir daai bruilof. Hy sê, maar, so uit die niet, hier staat maar aan die deur. Sy sê, maar ek gaan na jou kamer toe. En sy kyk my so misnoend aan. En sy stap voort weer winkel toe. Hy sê, en ek is daar uit. Hy sê, en ek het gedink oor my sondes. Hy sê, en ek talm daai aand nou vreeslik daar lank daar by die stalle, want ek weet, by daardie huis is daar 'n skeisaak. Hy sê, ek is naderhand so moedeloos. Ek praat met my ou paar melkkoetjies. En die stomme goed wil nie 'n woord sê nie, want hulle wil nie in hierdie huwelik inbly. Hy sê toe ek naderhand moed by mekaar geskraap. Toe stap ek daar na die huis toe en ek sê kom wat wil. Hy sê, en toe ek by daardie huis kom, hier lag almal in gesels. Die tafel is gedek. En ek dink, hy sê en ek dink so terug, ou Salomo se woorde wat sê, 'n goeie vrou is daar een wat die vlas by mekaar maak. En spin en kleer en sorg vir haar mense, en hy sê hier is al die sorge. Hy sê maar as ek sustertjies hierso by mekaar sien, hoe hulle lag en gesels, dan dink ek by myself dat die liefde maar groot is. Vergewe, alles word doodgesmeer. Hy sê maar nie 'n woord oor hierdie ding wat ek aangevang het. Hy sê, naderhand is ons kamer toe, hy sê, en niks bekleier hy nie. Hy sê, daar is nie 'n woord nie. Hy sê, en ons in die kamer, en ek peter nou so senuweeagtig in hierdie oorlosie, om nou van hierdie storie af weg te kom. Hy sê, en ek peter so aan hom. Hy sê, en ek groet maar. Sy sê, ma sê toe, nee jong, so maklik kom jy darm nie weg nie, want jy kry mos nooit genoeg nie. Sy sê, jy het 'n perd opgesaal, ek hoop daai perd kan vir jou dra. Hy sê, sy sê, toe laat jy klim. Hy sê, die nagtelike tog moet ek nou klim. Hy sê, en toe hy so aangaan, hy sê, moet daai eerste rit, toe dog hy, hier is hemel op aarde. 'n Bruilof sonder seremonies. 'n Bruilofmaal wat niks seremonies het. Hy sê, toe ek wil afsaal, toe sê sy, nee, jy kry mos nie genoeg nie, ry. Hy sê, toe dog ek, daar's hemel uit die manne. Daar's hemel, manne uit die hemel vir my. Hy sê, maar toe dit hier by die derde tog gaan, toe gaan het al moeiliker. Hy sê, maar gelukkig, hy sê gelukkig, toe gaan ma, sy gaan bad. Hy sê, en ek raak aan die slaap. Wat toe net na 10 minute gelyk het, maar as ek die oorlosie so kyk, dan sien ek, het is 'n halfuur gewees. Kom sy terug en sy sê, jong, kyk, ek is nou gebad, ek is gepoeier, is reg vir die ding. Hy sê, later voel ek, dat my arms nie meer daai leisels kan vashou. Hy sê, en was het nie vir daai dreigement, laat ek gaan loop as jy nie opklim nie. Hy sê, sal ek nie eens moeite gedoen het om hierdie perd so probeer ophelp nie. Hy sê, maar hy self is naderend en moedeloos, want hy lig sy kop net. Hy sê, daar het ek geleer dat jy 'n perd by die water kan bring. Hy sê, maar jy kan hom nie maak, sê. What a great story. Ek het nou regtig gedink ons gaan by die stout stories eers baie later by die aand kom, Pieter. Maar jy wil seker nie vir ons 'n stout storie vertel nie. Nee, ek ken net ware verhale. Nie die ou drywer, oom Dawie. Nou sê hy vir my elke dag daar as ons op die trein kom, en sê hy vir my, ou seun, hierdie rook is gif. Dis 'n sonde. Moet ophou rook. Nou kyk ek so, ry ons so deur die nag en goed in die, ek kyk daar op die plakate van die koerant en ek sien hierdie Julius hipnotiseerder. Want weet, hy is volgende week is hy in Pietermaritzburg. Nou sê ek vir hom, oom, ek sê daai ou kan jou genees van jou gerokery. Nou sê hy nee, maar dis mooi seun. Maar nou as jy daar kom, om weer daar by daai Julius en jy gaan sit daar voor in die stadsaal. Die eerste ding wat daai ou Julius doen, dan sê hy, enige ene wat wil ophou rook, kom vorentoe. Dan storm jy, maar hy vat net 10 mense op 'n slag. As jy op die verhoog gaan, sê hy, 10 mense staak, die res is af. Julle sal maar rook vir die res van julle lewe, is julle sonde. Nou sê ek vir Babs, ek sê heerlikheid, jong, ek moet ophou rook. Nou oom sien ek rook nog, né? So dit was 'n mislukking. Nou sit ons daar voor in die stadsaal. Nou sê hy, ek kan enige een in hierdie stadsaal kan ek hipnotiseer. Maar nou ongelukkig daai aand, hier sit 'n ou dronkgat hier op die eerste ry. Sit hy sê bullshit. Hy sê Julius vir hom, plek sê die Julius nou ignoreer, oom weet. Nou sê die Julius, regtig meneer, ek kan hierdie hele stadsaal kan ek hipnotiseer, mits julle stil bly. Nou sê die dronkgat ou, bullshit. Ja, nou wys ek vir Julius, gaan aan. Maar hy raak nou onder ons hier betrokke met die ou, oom weet. En nou naderhand sê hy, goed mense, is doodse stilte. Nou is almal doodstil op die. Nou praat hy oor die mikrofoon. Hy hou mos so in sy hand vas, jy weet, hy lyk mos soos hierdie Michael Johnson. Wat sy ou se naam? Jackson. Michael Jackson. Nou sê hy, net soos ou Michael Jackson. Nou sê hy, slaap. Ja. Volgende week slaap almal. Van die dronkgat, hy sit so voor, maar net kyk. Nou sê hy, slaap, van die dronkgat kyk. Nou einde te raad op te maak, hy sy baadjie so oop en hy haal sy horlosie so uit met so 'n goue ring om. En hy haak hom so oor sy voorvinger en hy swaai hom so. Hy swaai uit. Jy weet, hy swaai daai vinger so. Ja, die dronkgat sy kop maak so, net voor hy slaap. Toe raak die ou se vinger moeg. En daai horlosie gly van sy vinger af en hy val op die grond. Piet, hier is nou dink ek praat nou kak, nee. Hier toe daai horlosie die grond vang, want dit is sy ou grootvader se horlosie, toe spat hy, dat jullie sien net springstrek en hy sit oor daai mikrofoon, sê hy, oh shit. Nou Piet het hulle daai stadsaal bekak. Hulle het tot daai Sondag aand gesukkel om daai stadsaal van die kak skoon te maak. Nou kak sê daai. Man, die ou dame gaan Port Elizabeth. Maar sy sê vir die kaartkondersoeker, kyk ek is baie vreemd. Wil jy nie nog vir my, net voor ons daar by Port Elizabeth kom, maak my toch wakker, dat ek my kan voorberei, want ek is 'n ou dame, ek vat lank voor ek kan wegkom. Goed dame. Daar nou by Port Elizabeth kom, toe kom hy daar by haar compartiment en ek klop en maak oop, nee, compartiment is leeg. Wel, sy is seker daar by die in die toilet, sy gaan seker nou haar gesig was en so aan. En ek klop hier teen die deur. Hy sê, mevrou van Vuuren, sy sê ja. Hy sê, P.I. Sy sê nee, ek was net my gesig. Jy het my julle so 'n grappie vertel, nou dit is nou 'n ware gebeurtenis. Ek het dit nou vir die waarheid gehoor. Nou as ek nou vir jou sê, dan weet jy seker as ek vanaand vir jou sê, watter man hier in julle kringe hier het die naam gehad van die babymaker, dan weet jy seker wie dit is, né? Okay. En, ach, hy is gewoond aan die naam, hy kan maar weet op vanaand ek vertel het. Maar in elk geval, die oukie, dit het nou gebeur in die delwerye se tyd, toe die delwerye nou net begin het. Nou ja, die ouens wat nou arm is, wat nou klein beginne, hulle het nou ou klein Siffie, en die klein Siffie het hulle genoem 'n baby. Groot en natuurlijk, hulle het natuurlijk gepraat van 'n groot Sif. Maar die jongman het natuurlijk gesien, wel kyk, hy kan nou sy munt slaan uit hierdie, om hierdie Siffies te maak. Nou ja, logies geredeneer, hy het die naam gekry van 'n babymaker, jy weet. En toe moet hy nou 'n astertjie daar in Kimberley se wêreld, en hy het nou die eerste dag gesien, nou soontoe. En die tweede keer toe hy daar kom, toe die ou tannie, die aanstaande skoonma nou by en nuuskierig is, die sê vir hom, jongman, nou sê vir my, wat doen jy nou om jou brood te verdien? Hy sê, tannie, ek is 'n babymaker. En sy kyk om so en sy sê, 'n lekker werk voor die almagtige Vader, my kind. Man, die ou Is 'n teller. Maar in die aand het hy verdwaal. En hy kom daar en daar by 'n plek uit 'n groot saal, joh, en hulle dans tog te lekker daar. Maar dit is nie 'n saal nie, dit is 'n waanhuis. Man, en hy daar by hulle rondgedraai, maar hy het die hele dag al maar moeilikheid gehad. En hy sê nou vir hom, jong, waar is die toilet hier? Hulle sê nee man, hier is nie so 'n ding nie. Maar as ek, jy is, hier gaan die trappe op naar die bo, naar die solder toe, dan kyk jy sommer daar. Hy kom aan en sien, hy is gat. Hy gaan sit daar. Toe hy terugkom, toe daar niemand in die saal nie. Hy kom daar by die deurwag. Hy sê, wat gebeur? Hy sê, man, hy bly man daar. Op hy sê, en ons op kry wakker van dit. Julle het seker nooit leerstories vertel om af te kry by die werk of so iets. Ja, jy het alles probeer. Baie alles. Ja, jy het alles probeer. Ja. Nee. Wat is snaakse dinge het julle daar gedoen om Sakkie? Ach, jy weet... Dan kan er niks maak nie. Ja, nee. Hy dokter kan niks maak as jy rugmoeilikheid het nie. Ja, nee, dat is so maagprobleme. Daar is hulle van, hy dokter het geweet ook. Ek het 'n dokter gehad, 'n dokter van der Merwe. Hy het altyd gesê, man, jy moet nooit klein skiet met houtgeweer om het draai nie. Hy sê, as jy na my toe kom, dan sê jy nou vir my eerlik, kyk, jy wil die dag af of jy wil die naweek af. En hy het my gereeld raak gesien. As ek wou naweek afgehad het, dan het hy hom beheer. Dat is so. So dit was net 'n dokter se ding? Ja, nee, ja, dat is 'n dokter se kykie, dis af. En was dit gewoonlik die betyde? O, rugby. O, as ek rugby het, het ek altyd 'n pyn op die rug. As ek by hom aankom en sê, jou pyn op die rug, ek gee my dag af. Maar dit was nie skelmheid nie? Nee, wel, jy kry nou so min, jy is nou graag 'n baie groot ondersteuner van die rugby, en nou wil jy nou nie graag wegbly nie, jy weet. Nou kom jy met daai ding, as jy die môre ook inkom, die dokter was ou dokter Doman, as ek by hom inkom en sê hy vir my, seker wie jou rug vanmôre, né? Sê ek, ja, dan gee my maar af. En hierdie by die goed so in die trokke altyd uitgeval het. Julle het seker nooit gestop met julle trein en hierdie goed opgetel. Nee, dat is een gevaarlike ding geweest. Kijk. Ek sal jou sê wat het gebeur met ons. Maar ek stook nog. En Cochrane was, julle ken Cochrane. Cochrane is my drywer. En ons kom van Vereniging af, ons is opteltrein. En ons kom daar presidentia. Maar hier gaan 'n tyd verby, ons wag wat hy moet kry. Hy gaan verby, gaan na Johannesburg toe. Maar daar is een van hierdie mielietrokke wat oop staan. En Cochrane staan met die voorman en gesels en die konnekteer. En sê, snaak, daai deur wat so oop is, al die trokke se deure is toe, behalwe daai een. In alle geval, ons ry na rond, ons nie ver gery nie, lê 'n boks goed. Kok sê, maat spring af, gaan alles. Ek sê, nee. En so waar, ou Cochrane klim af, van elke plek vat hy het na rond is ons koolwa agter heeltemal vol. Ons kom daar op Lolly, vol bokse. Kom op Lolly, maar hy het op Gasmeer, hulle weet, hulle sê, hulle sê, kom op Lolly, kom op Lolly. Hier kom die speerders. Ons sommer vat, hy sê, nee. Tel elke boks, maak seker dat elke boks toe is. En as jy klaar is, dan gee jy my wit en swart, dat alles was reg hier. Hy sê, dit sal die dag wees. Hy sê, dan vat julle het nie, ek is die kaptein van die skip. Julle vat nie hierdie goed nie. Een woord oor die ander, hulle bedryf na, wel bedryf sê na rand, ja, julle moet doen soos die drywer sê, hy is magtig hulle om het te doen, want daar kan goed wegraak. So gee hulle ons toe die briefie, dat hulle het nou alles deurgegaan, alles was reg. Maar daarna toe dink ek daarom, hoe maklik kon hulle hom doodgemaak het, man. Hoe maklik kon hulle hom doodgeskiet het, of doodgegooid met, of gesteek het met 'n mes, want hulle is nou daar om daardie goed te steel. Hulle is nou daar om te steel, nou ja. Nou gaan ek met daai was hy 12:44, onthou jy daai ou Kaibizaar trein wat in die nag Kroonstad toe Bloemfontein toe gaan. Nou ry ek daar by Lolly uit. En as ek by Lolly uitkom en daar die lokomotief begin gly, dan moet ek weet, daar is grease op die spoor. Daar kan ek maar weet, as jy op vereniging kom en sê ek hulle gaan kyk daar. Jy kan nie glo hoe mooi het hulle daai seile gesny nie. En mooi het hulle daai seile gesny met 'n messie. In daardie tyd, terwyl ons ry, doen hulle daai ding. Dan smeer hulle die grease op die spore. Ja, Jy spoed. Oh, dan jy kan nie wegkom nie. Hierdie oorlede ou Piet van Seil. Dus ek en Piet op die rangeer. Nou is ons daar in Kazani. Ja, die ou wat eerste klaar is, die gaan af, dan gaan haal hy daar onder by die cattle banks. Gaan haal hy nou sy klomp trokke. Jy weet die leë trokke wat hulle nou moet laai daar in ou Kazani. Maar die aand is ou Piet voor my klaar. Maar jong, die dag het ons rugby gekyk en ek het amper nie geslaap nie. Ek dacht nee, hier moet 'n plan met ons maak. Ou Piet is af, nou gooi het ou Piet sand gegooi. Het ek die waste, vee ek hierdie kant se spoor, vee ek skoon, dan gooi ek 'n bietjie olie daarop. Kom maar weer, lokomotief, ek maak my nou klaar vir lekker slaap. Ja, ou Piet kom daar van onderaf, ek kan hoor hoe brul daar die S-klas. Maar toe Piet hierdie olie vang, toe sê hy, dan weet ek, Piet is nou klaar, hy moet weer terugsit. Dan ry ou Piet weer terug. Nou gooi hy weer sand, nou gaan ek maak weer. Kom ou Piet daar op. Gaan ou Piet weer terug. En sy kom tot so 'n uur. Kom hy by sy drywer, jy moet daai man help uittrek. Hy las my slaap ook weg. Maar as Piet moet geweet het ek het daar, olie daar op gegooi, het ek het weggebleek. Sakkie, jy het my dalk so 'n boksie sweetie langs die pad kry, so sweetie geëet nie? Nee, ek het het nooit gevat, ook nog baie gekry, le. Maar ek het nooit stilgehou en iets gevat nie. Nooit in my lewe nie, want jy het nie geweet of het 'n trap is nie. Ek sal nooit vergeet nie, ek kom van Zeros af. Ek was op pas fireman gewees en ek sien daar kom oukie aangestap met 'n blik. Ek dacht, ja nee, daar is hy. Jy gaan seker nou maar weer een of ander plek, gaan jy nou maar weer ry. Kom hy sê, rustiglik sê ek moet opkom boontoe. En gaan op boontoe. Dis 'n jong drywertjie ook. In alle geval, ek sê hom ek moet hier toe ry. Ek sê nee, is reg. En ons ry. En die visser was die ou wat daar gewees het. Dan sit ek en dink, wat was die ouetjie se van, wat ek sal nou op sy van kom wat vir my gestook het. Nou, in alle geval, ons is hier toe en ons kom terug. Maar ek sien toe daar van my zuster afry, toe sien ek hier is so wat fort al langs my in die donker. En die stook, drinkwater was hy van. En hy sê vir my, hy sê, hulle dag nou, Wiekvisser is die drywer hier. Hy sê, hulle soek vir Wiekvisser. Hy sê, my seun nou wees is al amper klaar. Maar in alle geval, om 'n lang storie kort te maak, ons is in Koster in. En hier kom die kondukteur Appie van Rooyen. Hy sê vir my, Sakkie, hy sê, wie moes die drywer gewees het hier? Ek sê, Wiekvisser. Hy sê, oh. Hy sê, hulle kom vra vir my wie die drywer, en ek sê van Niekerk, hulle sê, nee, is onmoontlik, sien, sy het lang al so getruis, jy weet. In alle geval, ons het daar weggespring en ons kruis by Vlakdrif, en ek sê maar vir die assistent, ek sê, pas op hoor, drie plaatjie vat, ek sê, is jou pad? Ek sê, ja, hier kom hulle. 2, 3 van die trokke, wat sy deure oop lê. Ek het daar af, en toe ek oor die knoppie sak, laat ek afsak daar na Siekmor toe. Toe hoor ek, ah, daar klap 'n skoot. Ja, daar klap weer 'n skoot. Tel hulle 5 skote. En ek sien naderhand, toe ek nou so afsak daar na die crossing toe, toe sien ek daar by iemand vlug. Nou ja, wel. Hulle sê, any light wave violently se stop signal, né? En ek slaat vas. Hier kom die speurder aangestap. En, maar in alle geval by Vlakdrif toe kom hy by my, toe sê hy vir my, jy moet vir Wiekvisser waarsku, ons gaan hom doodskiet. En toe ek oor die crossing gaan, toe sê ek, ja nee, hier lê. Ek slaat vas, maar ek stop in die van net so reg op die crossing. En hier kom hy aangestap, hy sê, ek moet kom kyk of ek nie hierdie lyk ken nie. Ja, hy lyk vir my bekend, maar hy sê, dit nie Wiekvisser nie. Ek sê, nee, die versekering kan ek doen. Ek sê, dit is nie Wiekvisser nie. Ek sê, en ek wonder of julle vir Wiekvisser ooit sal vang. Ja, ek sê, hy is cute, hy is uitgeslaap. Maar in alle geval, hulle het hom naderhand gevra om te bedank. Toe was dit 'n ou gewees, 'n venter van Westdene, wat hulle die aand daar doodgeskiet het. Maar as jy nou so wil, as jy nou wilsbokkie getrap het? Nee, wel, ek het het nooit getrap nie, maar het ou Sakkie jou vertel toe hy vir my gestook het daar op daai Trekker tussen Langlaagte en Bank. Ek het die meisiekinders baie goed geken daar, want ek was toe al lank al op daai traject. Nou gaan ek met die meisiekinders en ek praat hulle om, ek sê, kyk, ek het nou hierdie open dag sakkie verneek, ek sê maar, ek wil, doe my 'n guns, lê met 'n sakkie aan. Nou, in daai tyd was so Toe was sakkie. hy nog nie getroud nie. Ja, hy was net kort getroud. O, hy was getroud Maar geweest. ou sakkie is vreeslik skaam, jong. Oeh. Hy het net een oog en dit is vir sy vrou. Nou het ek die meisiekinders omgepraat en hulle sê, nee maar goed. Hulle speel saam. Uitstekend. Kom daar by ou sakkie, nou sit ek daar agter ou ek dop. En hulle maak omtrent 'n ophef van ou sakkie. Oh, hulle maak 'n ophef van ou sakkie. En ou sakkie weet waar het die waar moet hy nie. Trap nie. Ons kry aflos daar op de Western Area. Ek kom af, hy kom met my, hy sê, weet jy wat, oom Dawie? Ek sê, nee. Hy sê, ek het gewend, daai coach se voet skuwe oop, dat ek daar inpas. Wat hy is, Dat was wel goed dat hy wat was daar. Ja, dat was wel goed geweest. So sê maar, jy was seker 'n jong billetjie geweest. Ja. Ek sê daarvoor dan, toe gesels jy met hulle. Ja, is so net, hy was dan net goed bedrag. Ja, op die ene gesien. Hulle kaartjondersoekers, hulle wil nie betaal en daai soort van dinge nie. Daar het ek daar nou een aand gesien, dat daar is 'n vrou met beslaan met 'n fees. Soos dat jy nou gebokter ding kom te slaan, het moet jy polisieman wil vra, vat, maar hoe meer die polisieman vra, hoe meer wil hy sy vir hom. Dis die spoorwegpolisieman. Ja, spoorwegpolisie nog. Hy het die nog spoorwegpolisie. Ja, jy weet, net die staaltjie vertel man. Vir Jack Palmer is ook vir my. Nou daai tyd is het nou, vandag kan jy by enige weg kom, daar is nie meer trokke nie. Maar daai tyd man, is alles uitgeblok. Sterkdop is uitgeblok. Nou kom ek daar by Frederikstad en hy wys my, ek kan maar slaap, uitgeblok. Ek sê vir Jack, het is so 12 uur die dag, het is bitter warm. Ja, jy weet daar op die linker rechterkant is ons so 'n klomp grafte daar. Ek sê vir hom, Jack, ek gaan nou daar onder die koeteboom lê, met 'n boek, maak jy jou alles vol hier, en dan kom sy lê jy ook daar. Daarom in die koete, want die lokomotief is baie warm. Man en ek lê met die boek, nou het ek 'n lekker klip gevat en 'n stuk wys bo op die klip, en dit is nou jou vraag van bedag kan ek nie eens op 'n ek was sagte kussing moet daar wees, of sal kan ek nie slaap nie. Daai tyd slaap ek sommer op 'n klip. In alle geval, nou lê ek daar op my rug, en nou Jack Palmer sê, lê stil, moenie roer nie, moenie roer nie. Ja, stil, ja, wat gaan aan? Maar toe ek my oë so kyk, te sien hier, sy die slang nie verby my. Ek het die onder 'n klip daar aan, en hy sê, raai daai slang is weg. Hier, spring daar op, hoor jy daai skoene wat ek aangaan, dat is so stekkies. So lang het vir hy lokomotief. En ek dink ons kan seker die hele nag vandag nog gesels, maar een of ander tyd moet ons seker daarom nou vir julle almal sê, baie dankie. Pieter, af van jou kant af, baie dankie vir die lekker aand. Om daar weer, ek hoop dis nie die laaste keer wat ons gaan kuier nie. Daar gaan beslis 'n volgende keer weer wees. En baie dankie vir die aand saam met ons gespandeer het, oom Sakkie. En dit was regtig lekker om oom weer hier te hê. Dankie weer. En ons gaan beslis 'n volgende geleentheid reël. Piet, van jou, my kant af ook vir jou baie dankie. Ek dink wanneer ons op die einde van die dag na die video kyk, kan ons weer een aand lekker kuier. En vir almal sê baie dankie. Vir julle wat ook vanaand hier was, van my kant af baie dankie. Baie dankie vir almal se samewerking om die aand 'n sukses te maak. En geniet die aand verder. Baie dankie. Dankie.